So wanneer begin die kreefseisoen nou? 15 November. Maar dit is, was al die 15? Ja, dit was die 15 en ons wag net vir die regte dag. So daar is nie nou kreef gewees nie? Nee, nog nie op die huidige oomblik. Is daar boote uit vandag? Nee, net visboote. Net visboote, en wanneer gaan die eerste kreefboot uit? Môre. En hoeveel mag jy hulle vang deesdae? Elke boot moet 108 kilogram vang. Net 108 kilogram? Net 108 kilogram. Hoeveel kreef is dit? Dit is 4 kreef per kilo en 600 tot 500 kreef. Dit is al minder? Ja. Dit is baie minder as wat dit was. Denk julle dit is, die kreef gaan van jaar loop of? Is daar enige aanduidings of weet die mens nooit? Ja, daar is nog eindelijk tekens, ons wag maar om te sien. Wat is die teken? Hoe die vangste gaan wees worden, dat weet ons. As hulle goed is, dan weet ons nie. Dit is goed en dan min is dat weet ons. Dit is nog nie. So, alles hang nou maar af van die eerste boot wat uitgaan, ja. Tot hy terugkom. Hoeveel mense werk hier so by die fabriek? Ses mans en ses vrouens. Ja. Dis nou uitgesluit die wat op die boot te gaan. Ja, die transfer van die mense op die boot. Wat maak julle hier so by die fabriek? Ons werk net kreef. Verwerk het en julle verwerk dit, maar daar is nie nou kreef wat